As ons met die woord omgaan, is dit eintlik nooit 'n ligtelike saak nie. En as ons vanoggend hier is, het ons gekom omdat ons by U wil hoor wat U vir my wil sê. Daarom, Here, praat met elkeen van ons. Amen. Goed, ek het week 1 gedoen, I wish I hadn't worked so hard. Dis die regrets wat mense aan die einde van hulle lewens het. 2, I wish I had the courage to express my feelings. Week 3, I wish I had to let myself be happier. En ons gaan vandag doen, I wish I had the courage to live a life true to myself, not the life others expected of me. Nou wil ek vir jou sê, moenie dink as jy, ek is 65, party van ons is in die 70, in die 80, selfs in die 90, dis nog vir jou ook van toepassing. Vir dit wat jy nog oor het. En ek wil begin met 'n storieetjie, die diereskool. Eendag het die diere besluit, hulle moet hul kinders voorberei vir die uitdagings van die nuwe lewe, van die wêreld. Daarom het hulle 'n skool gestig. Die leerplan was hardloop, boomklim, swem en vlieg. Om dit maklik te maak, moes al die diere al die vakke neem. Die eend was uitstekend met swem. Trouwens, hy was beter as al die ander en as die onderwyser. Maar hy was swak met hardloop. Daarom moes hy na skool ekstra klasse bywoon, sodat hy beter kon hardloop. Later was sy gewebde pote so seer en afgesluit, dat hy ook nie meer goed kon swem nie. Dit waarin hy juis goed was. Die haas was die beste hardloper in die klas, maar hy het gesukkel met die swem. Inteendeel, hy het 'n senuwee-ineenstorting gehad, toe hy weer in die water moes klim. Die eekhoorn was uitstekend met boomklim, maar die onderwyser wou hê, hy moes leer vlieg deur van die boom af te spring. Hy het so hard probeer, dat hy sy natuurlike talent om boom te klim, verloor het. Die arend was die beste van almal om by die boom se kruin uit te kom, maar hy het geweier om die pad soos wat die onderwyser se metode was te gebruik. Daarom was hy as die probleemkind gesien. Die vis het die swaarste gekry. Hy was uitstekend met swem, maar hy kon nie hardloop of boomklim nie, want hy kan nie buite die water nie. Die skoolhoof het besluit, hy hoef nie meer deel te neem nie, want hy gaan dit anyway nie maak nie. En aan die einde van die jaar, het die dier met die hoogste gemiddeld, nie die beste swemmer, of hardloper, of vlieër, of klimmer geword. Dit was die een, wat net alles kon doen. Die les van die storie, laat visse swem, laat hase hardloop, laat arende vlieg, en laat eekhoorns boomklim. Moenie toelaat, dat mense jou in die lewe dwing om goed te doen, waarvoor God jou nie bedraad het. Dan raak hierdie, I wish I had the courage, ek wil dit anders stel, to say no. Nee, dis nie ek nie. Nou daar's 'n mooi skrif, in Exodus 35:31, die Here het, nou sit jou naam daarin, kom ek sit my naam daarin, vir persoonlik jy dit vir jouself, die Here het Welly toegerus met sy gees, sodat Welly met vaardigheid, insig en verstand
Nou, die enige werk kan doen, wil ek kwalifiseer, in Welly se bedrading, enige werk kan doen. Dit, waarvoor jy gawes en talente, nou, vaardigheid gaan oor gawes, talente, geestelike gawes volgens die Christelike geloof, spesiale vermoëns om ander mense te dien, geleenthede en ervaring, dinge wat iemand deur die lewe geleer het. God verwag dat die vis nie soos die arend kan vlieg nie, en dat die aap nie hoef te swem nie. Hy het elkeen met unieke vermoëns, hier staan dit, die Here het elkeen toegerus, nommer 1, met sy gees. En dan saam met die gees het daar vaardighede gekom. Ek het 'n bietjie gedink oor die insig. Wanneer die Here sê insig, beteken dit dat God aan iemand die vermoë gegee het om dinge dieper te verstaan, om die betekenis daarvan raak te sien en om wysheid oor die situasie te openbaar. Byvoorbeeld, iemand kan 'n probleem sien, maar 'n persoon met insig sien die oorsaak van die probleem, verstaan die oorsaak van die probleem. Iemand kan die Bybel lees, maar 'n persoon met insig verstaan hoe die boodskap toegepas moet word in sy of haar lewe. Wanneer mense sê die Here het jou insig gegee, bedoel hulle gewoonlik, God het jou wysheid gegee om 'n saak reg te beoordeel. God help jou om dinge te verstaan wat nie vir almal voor die hand liggend is nie. God het jou die vermoë gegee om goeie raad te gee of wyse besluite te neem. 'n Bybelse voorbeeld is Salomo, wat bekend was vir besondere wysheid en insig. Kortliks, opgesom. Die Here het jou insig gegee, beteken dat God jou 'n besondere begrip, 'n onderskeidingsvermoë en wysheid gegee het om dinge te interpreteer en te verstaan. Die ander woordjie daar, verstand. As die Here sê verstand, beteken dit dat God jou die vermoë gegee het om te dink, te redeneer, daaruit te leer, te onthou wat jy geleer het en besluite te neem daarvolgens. Die Here het jou verstand gegee, fokus op die vermoë om te dink en te redeneer, fokus op die dieper begrip en wysheid, fokus op die gawes, vermoëns, ervarings wat jy van God ontvang het, hoe hy jou bedraad het, sê ek altyd. Die Here het hom toegerus. Die Here het jou toegerus met sy gees, sodat jy en ek vaardigheid, met insig en met verstand te werk kan gaan. Nou, iets oor people pleasers. Want hierdie ding kan people pleasers nie reg kry nie. Because they want to please everybody. Sommige mense probeer almal tevrede hou met die gevolg, hulle is nie tevrede. Hulle is onvergenoeg met hulle self, omdat hulle dit nie reg kry om almal tevrede te hou nie. Die meelenaar en sy seun was besig om met hulle donkie mark toe te loop na die dorp toe. Hulle klandisie was maar skaars en hulle sou die donkie op die ouheid moes verkoop om 'n geldjie aan hem te hê om die meel aan die gang te hou. 'n Entjie van die dorp af, van die dorpsmark af, kom hulle 'n groep meisies te wat lagend en geselsend aanloop. Kyk daar, roep een van hulle. Het julle al ooit sulke dommes gesien? Hulle stap terwyl hulle op die donkie kon ry. Die meelenaar was baie bewus van die feit dat dit is moontlike kliënte daai. Hierdie meisies was klaar billiklik op pad om te gaan meel koop, waar hy sy meel gaan aflewer die dag. Toe laat hy sy seun op die donkie klim. Toe hulle eentjie verder kom, kry hulle 'n groep mans. Toe sê een van die mans, kyk daar, dit bewys jou net, daar's geen respek meer vir ou mense nie. Die kind sit op die donkie en die man moet loop. Feitelik naby die dorp het 'n klomp vroue met kinders, hulle ook voormalige klante van die meelenaar. Maar nou die twee al omgeruim, die ou sit nou op die donkie, die kind loop nou. Gesê, jou luiaard,
skreeu van die vroue, hoe durf jy op die donkie ry, terwyl die arme kind moet loop? So kan ons aangaan. Wanneer het jy almal geplease? Dan moet jy kom by dit. I wish I had the courage to live a life true to myself. Galasiërs 1:10 sê, klink dit nou asof ek die guns van mense soek, of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in guns kom, as ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Paulus aan die woord. Galasiërs 1:10. Maar dat ek vir jou hele verhaal in die blaadjie in die middelblad gaan sit, wat ek wil hê jy moet by die huis, ek gaan hom nie vir jou helemaal lees nie. Ontspan, anders gaan jou oond brand in die stoof. Maar dis Dawid, wat sy pa, as jy daar onderaan kyk, by vers 17, Isaai was Dawid sy pa, het vir Dawid gesê, vat toch vir jou broers 16 kg gebraaide koring, 10 brode en bring dit vir hulle na die kamp, want die Filistyne was teenoor die Israeliete opgestel. Vers 8, Goliath het gaan staan en na die linies van Israel geroep, elke dag, vir 40 dae aan mekaar het hy gesê, waarom het julle uitgekom om die gevegslinies op te stel? Is ek nie 'n Filistyn en julle almal Saul se slawe nie? Kies vir julle iemand om na my toe uit te kom. Nou hier kom hierdie skaapwagter seentjie Dawid aan. Sy pa het hom gestuur om vir sy broers hier by die gevegslinie te kos te vat. Interessant hoe spesifiek dit is. 16 kg gebraaide koring, 10 brode. En nou kom Dawid daar aan. Kom ons lees vers 24. Toe die Israeliete die man sien, dis nou Goliath, het hulle almal vir hom gevlug en hulle was baie bang. Nou klim in Dawid was 'n jong seun, maar klim in hom in. Hy kyk hierdie situasie so. Nou, dink aan hierdie stelling. I wish I had the courage to live a life true to myself. En hy sê vir homself, as 'n beer die skaap wou vang, het ek die beer doodgemaak. As ek het selfs al 'n leeu doodgemaak, wat sal hierdie ou Goliatjie beteken? Vers 26. Dawid het vir die manskappe wat by hom staan gevra, wat sal gebeur met die man wat die skande van Israel wegneem en hierdie Filistyn aan die ander kant verslaan? Vers 28. Dawid se oudste broer Eliab het gehoor wat hy met die manskappe praat en Eliab het hom vir Dawid vererg en vir hom gesê, waarom het jy hierheen gekom en aan wie het jy die klompie kleinvee in die droëveld afgegee? Ek ken jou vermetelheid en jou kwaadwilligheid. Het jy hierheen gekom om na die geveg te kom kyk? So kyk, as jy wil staan vir waarvoor jy staan, gaan jy gekritiseer word. Gaan mense na aan jou teen jou draai. Hier sien ons dit. Vers 33, Saul sê vir Dawid, want Dawid het toe nou gesê, hy sal gaan. Toe bring hulle hom nou na die koning toe. Saul sê vir Dawid, jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, want jy is jonk en hy 'n vegter van kindsbeen af. Maar waarna kyk Dawid? God het my gebring tot hier. Ek het al 'n leeu doodgemaak. Ek het al 'n beer doodgemaak. Ek sal hierdie man ook kan oorwin. Saul kyk na gevegskuns. Vers 37. Verder het Dawid gesê, en dit sê vir my, hierdie geel, the courage to live a life true to myself, lê in wie ek in God is.
Vers 37, die Here, wat my gered het uit die kloue van die leeu en uit die kloue van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn. Vers 45. Dawid sê vir Goliat, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard. Nou in my vertaling om in ons diens in te pas. Maar ek kom na jou toe met die courage to live a life true to myself. Dis waarmee ek na jou toe kom. Maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige God. Vers 46, vandag sal die Here jou God jou in my mag. Kyk waarop fokus Dawid. Hy fokus nie op sy eer nie. Hy draai nie om en hardloop weg omdat sy oudste broer hom gekritiseer het nie. Dan sal ek vandag die lyke van die Filistynse laar vir die roofvoëls en vir die wilde diere gee. Dawid spreek amper onverantwoordelike woorde, sodat die hele wêreld kan besef dat Israel 'n God het. Vers 49, toe steek Dawid sy hand in die sak en hy vat vir hom 'n klippie daaruit en hy gooi met 'n slingervel en hy tref Goliat voor die kop. Die klip het sy voorkop ingedring en hy het vooroor geval. Gaan lees asseblief die hele verhaal in 1 Samuel 17. Nou Dawid kon gesê het, toe sy broer hom al gekritiseer en weggejaag het, ek maak dat ek hier wegkom. Weet jy wat, ons hardloop te vinnig weg, wanneer ons courage moet hê, en terug moet kyk in wat God al gedoen het. Dat is 'n mooi, ek noem dit pre-packed. God het na jou gekyk, hy het jou 'n opdrag gegee, hy het jou in die land geplaas waar hy jou neergesit het, hy het jou in 'n nasionaliteit, in 'n bevolkingsgroep gesit waar hy jou wou hê, hy het jou gawes gegee wat hy jou wou gee. Ons het 2 weke terug, Efesiërs 2:10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is, in Christus Jesus het hy ons geskep, om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Te veel mense word gebore as originals, maar eindig as kopies van ander mense. Dink jou in die volgende situasie, op die lughawe, daai carousel waar jou tasse kom daar 2 identiese tasse verby. En jy neem een tas, want dit lyk presies soos joune. Maar toe jy by die huis kom en dit oopmaak, toe is daar pink dames onderklere. Dis glad nie jou tas nie, hoe gaan jy daarin lyk? En jy gaan terug lughawe toe, en jy hoop maar net die dames sal ook die tas oopmaak, en jou tas terugbring. God het jou en my uniek verpak. Ek noem dit bedraad. Gawes, passie, talente, persoonlikheid, bly in wat God in jou geplaas het. Moenie probeer wees wat ander mense wil hê jy moet probeer wees nie, want soms jaag mense meer geld, meer mag, hoër aansien, en sodoende gee hulle prys hoe God hulle bedraad het. Kom ons gebruik gou ons verbeelding. Dink ek het al die voorbeeld gebruik. God se werkswinkel. Jy stap in die oggendson deur die industriële, deur die gangs van die hemel. Hier's baie fabrieke nie, hier's een baie groot fabriek. Hier's geen pyn, geen stres, geen depressiewe gedagtes, geen ontsteltenis nie. Jy beleef geen emosionele ervarings wat jy geken het toe jy op aarde was nie. Inteendeel, in jou borrel 'n gevoel van geluk, tevredenheid, vreugde,
En jy kom by 'n deur, 'n groot ingang, en daar staan werkswinkel, mense. Jy knip jou oë as jy instap in hierdie reuse fabriek, en daar's rye en rye rakke. Jy kan nie glo jy's hier nie. Jy moet jouself knyp om te besef jy's in die hemel. En hier is God se werkswinkel. En is hier waar God alles spesifiek, uniek uitsoek en aan mekaar weef. Die eerste rye en rye is vol oë. Oë van alle kleure, groen, blou, bruin. Dan is daar rye mengsel van hare. Ook hier kom verskillende forme en kleure voor. Dan is daar aan die regterkant 3 rye rakke. Een is neuse, een is ore, en die een is monde. Dan is daar aan die ander kant weer 2 rye, en dis arms en bene. En dan is daar gawes. Jy kan nie mooi verstaan hoe dit werk nie, want dit is abstrak. Dis lering, prediking, organisatories, emosies, passies wat God aan mense gegee het. Daar is vaardighede, wiskunde, kunsvorme. Jy stap al dieper in hierdie mensefabriek. En dan kom jy by die werkstafel, waar God besig is. God is besig om aan 'n paar mense gelyktydig te werk. En jy sien hoe stap hy na die rak van die oë en die mond, en dan kom hy terug, en dan meet en dan pas hy dit. En dat voordat God die finale afwerking doen, skuif hy en hy meet en hy pas of alles bymekaar, want hy maak dit beeld van God. Ek en jy is beeld van God gemaak. Jy sien dat hy 'n groot boek oopmaak. En in die boek skryf hy iets. Die lewensplan van hierdie een. Dan blaas hy in die neus van die mens. En toe hy blaas, verklein alles in 'n klein selletjie. En die swangerskap in 'n vrou begin. Maar in daai selletjie het hy alles gesit. Klaar alles. En jy staan 'n oomblik terug. En dan dink jy, met ander woorde, God het my so aan mekaar gewerk. En jy sukkel om dit alles te verstaan. Dan het hy werklik my neus en my mond en my ore en my tone alles spesifiek gekies, ook my skewe klein toontjie. God het jou tot die fynste besonderhede aan mekaar gewerk. Dit is wat Psalm 139 sê, U het my gevorm, my kunstig aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is diep in die moederskoot, het U my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in die boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore was. Hoe wonderlik is U gedagtes vir my, o God. Hoe op dese aarde kan jy dan sê, I wish I had the courage om te wees wie God my gemaak het om te wees. Ek wil nog een skrifvoorbeeld gebruik. En ek spyt nou die teks op die bord nie, maar in 2 Samuel 23 word daarvan ook die onheilspellende Filistynse weermag staan op die punt om die Israeliete te oorwin, maar daar's 'n lensiakker, lensiesop, ken julle lensiesop? By my vrou geleer, ons Afrikaners het die lensiesop groot geword mee nie. Die Israelitiese weermag is nie gereed vir hierdie oorlog. Die Filistynse weermag begin hardloop. Die Israeliete draai om en hardloop weg. En om weg te hardloop los nooit die probleem op nie. Die Filistyne gaan steeds kom en oorlog maak, want wanneer 'n mens weghardloop vir 'n probleem, stel jy net die probleem uit. Maar daar's een ou. Jy moet dit gaan lees in 2 Samuel 23. Daar's een Israeliet, net een.
wat gesê het, I had the courage to live a life true to myself. Sama. Hy was Agee se seun uit Harar, daar word net in hierdie een vers en nog een ander in 'n lys geslagsregister word Sama se naam genoem. Die Filistyne het bymekaar gekom by Legie waar 'n land vol lensies was. Toe die leer van die Filistyne vlug, het hy by daardie akker gaan stelling inneem. Sama het gaan stelling inneem. Hy het tussen die Israeliete en die Filistyne gaan staan. Amper soos Martin Luther wat gesê het, hier staan ek kan nie anders. Sama het gesien hoe die een weermag weghardloop van die oorlogsfront en hoe die ander weermag na die oorlogsfronte hardloop. Miskien het Sama ook in die begin gehardloop, toe al die Israeliete begin hardloop. Miskien het hy gedink, dit is 'n strategiese skuif van die vyand. Daar was 'n stadium in sy lewe wat hy besef het. Hierdie oorlog kan nie klaar verloor wees nie. Ek stem nie daarmee saam dat almal hardloop nie. Ek kan nie my net indink hoe die Filistyne ons gaan vernietig nie. En toe stop hy. In die Lensieland. Een Israeliet. En hy draai om. En hy sien die Filistyne aankom. Miskien het Sama gepleit by die manne om saam met hom om te draai. Ons kan nie almal weghardloop nie. Hy het besef hy gaan niemand kry om saam met hom om te draai nie, maar dan gaan ek alleen omdraai. En Sama het omgedraai en alleen gestaan in die middel van die Lensieakker en Sama stelling ingeneem. Miskien het die Filistyne besluit, kom ons stuur een ou om te verslaan. Toe stuur hulle een en Sama het hom verslaan. Toe stuur hulle 5, toe stuur hulle 20. Daar staan in vers 12. Hy, een ou, het die Filistyne verslaan en die Here het uitkoms gegee. Weet jy wat? Die Here soek mense wat 'n courage het om te staan vir wat God in daai werkswinkel in jou ingebou het. Mense soos Sama skep 'n probleem vir die res. Een persoon wat 'n keuse maak om te staan en 'n heldendaad gebeur. Hy herskryf die geskiedenis. Vir Sama was daar geen sin om weg te hardloop nie. Waarom het ons tot hier gekom? Ons het nie gekom om oorlog te maak nie. Ons het nie gekom om ons volk te verdedig nie. Sama se bravade het eintlik 'n probleem geskep vir die res van die Israeliete. En nie net sy bravade nie, maar ook dat hy die vyand oorwin het. En hy het dit alleen gedoen. God het deur een man gedoen wat hy wou doen met almal. Nou kan ek my net indink. Nou kom toe Sama terugkom by die Israeliete, moeg, gedaan, vol bloedspatsels van al die manne wat hy verslaan het. Wat kon hy sê? Wat het hulle vir hom te sê gehad? Net sy teenwoordigheid was vir hulle 'n verleentheid. Moenie dink jy gaan gewild wees as jy alleen staan om die status quo te bevraagteken. Moenie dink jy gaan gewild wees as jy die courage aan die dag lê to live a life true to yourself. Kom ek maak klaar. Op 'n dag het 'n boer 'n aardkuiken op sy plaas gekry, aardkuiken op sy plaas gekry. Nadat 'n stormwind het uit die nes gewaai het, die boer het die kuiken tussen die hoenderhen se kuikens gaan sit. En die het die klein arendjie soos haar eie aangeneem. Die arend het tussen die hoenderkuikens groot geword en sy gedrag het al meer soos die van 'n hoender geword. Hy het soos die hoenderkuikens geskrob soos hulle almal, hy het gepik na kos in die grond. En 'n vrou van die departement natuurbewaring het by die boer gekom en gevra of sy 'n rukkie die arendkuiken kan kry. Sy het geglo sy kon hom oortuig dat hy nie 'n hoender is nie, maar 'n arend. 'n week later het die vrou weer probeer. Toe die eerste poging nie geslaag het, hy het steeds geskrob en rondgepik. Sy was weer eens onsuksesvol. Die arend het afgespring,
reguit hoenderhok toe geflap. Nog 'n week later wou sy die laaste keer probeer. Die boer het gelag en gesê, jy gaan niks regkom nie. Sy het gesê, meneer, ek weet, hy moet weet wat hy veronderstel is om te wees. Daarop het sy die arend na 'n berg naby die plaas geneem. Sy het hom geleer om op te kyk. Dit was nie lank nie, of die arend het van haar arm afgespring. En oomblikke later het hy weggesweef in die blou lug, soos hy veronderstel was om te wees. Maar die arend moes ontdek dat hy vir meer gebore was as om in die grond rond te skoffel. As ons nie ontdek en glo wat eintlik van ons waar is nie, ons identiteit in Christus, dan sal ons vir altyd bly afkyk en skrop en rondpik, terwyl ons veronderstel is om soos 'n arend te sweef, slegs deur te sweef in die lug. Liewe vriende, en ek sê weer, dit maak nie vandag saak hoe oud jy is. Hierdie ding geld nou nog vir jou en vir my. Want reeds in Exodus, die Here het jou en my toegerus met sy gees, sodat ons met vaardigheid en insig en verstand die werke kan doen waarvoor hy ons bedraad het, sodat ons nie hoef te sê, I wish I had the courage to live a life true to myself and not the life others expected of me. Ten slotte, wanneer jy na God gaan groot, droom groot, bid groot, vra groot, leef groot. Go big or go home. Jy sal nooit te groot wees vir God nie. As jy nie weet wat jy wil hê nie, sal jy kry wat jy nie wil hê nie. As jy nie weet wat jy wil word nie, sal jy iemand word wat jy nie wil wees nie. En as jy nie weet wat die lewe is wat jy wil leef nie, sal jy 'n lewe leef wat iemand anders wil hê jy moet wees. En as jy nie weet wat jy wil hê God in jou lewe moet doen nie, sal jy wonder waarom God so min in jou lewe doen. Terwyl God jou al die tyd meer wou gee en gebruik. Want in sy werkswinkel het hy spesifiek jou aan mekaar geweef vir meer. Maar vir the courage to be true to yourself. Die Here het my toegerus, sê dit persoonlik vir jouself, het my en jou toegerus met sy gees, hy het my met vaardigheid en insig en verstand toegerus, sodat ek enige werk kan doen, waarvoor hy my bedraad het. Kom ons bid. Here, in 'n sekere sin is almal van ons weg van presies dit waarvoor U ons bedraad het. Party in 'n baie meerdere mate as ander. Here, gee ons die courage to live a life true to myself, met dit wat U in my in bedraad het. En dit gaan guts vat, en partykeer gaan ek teen die stroom moet gaan. En ek gaan 'n original moet raak, en nie 'n kopie van wat ander mense wil hê moet wees. Dankie Vader. Amen. Baie dankie, kom ons geniet iets saam as jy tyd het. Dankie.